graad 9 is, ons is vandag by oefening 47, jy het oefening 46 en 45 al gedoen. Oefening 47 is waar jou debiteerde joernaal oorboek met 'n algemene grootboek toe. Nou wil ek hê jy moet veral vir my fokus op die volgende prentjie wat ek vir jou geteken het op hierdie eerste slide, waar staan voorbeelde van 'n grootboekrekening en hoe dit 'n bate, eienaarsbelang en laste affekteer. Eerstens, as 'n bate meer raak, word hy gedebiteer en as 'n bate minder raak, word hy gekrediteer. Onthou dit. Eienaarsbelang is die teenoorgestelde. As eienaarsbelang minder raak, word hy gedebiteer en as hy meer raak, gekrediteer. Jy moet dit baie mooi verstaan. So met ander woorde, dis ook 'n dubbelboek inskrywing. As die ene rekening gedebiteer word, moet die ander rekening gekrediteer word. Maar wat jy vir my baie mooi moet verstaan, as 'n bate, soos 'n handelsvoorraad meer raak of minder raak. Handelsvoorraad is 'n bate. Debiteerde kontrole is 'n bate. Verkope is deel van eienaarsbelang en koste van verkope is deel van eienaarsbelang. So wat gebeur as ek byvoorbeeld iets verkoop op skuld? Sê nou ek verkoop goed op skuld, beteken dit die mense se skuld word meer by my. En die skuld wat mense vir my moet gee, met ander woorde, as mense by my op skuld koop, dan is dit debiteerde kontrole. Dit is vir my 'n bedryfsbate. Hoekom is dit vir my 'n bedryfsbate? Want onthou, daai geld gaan ek binne 12 maande kan omskakel in kontant. Het julle dit? Daai geld gaan ek binne 12 maande kan omskakel in kontant. Okay, juffrous by die skool kan jy dit hoor. Okay. Dan die ander ding is deel van eienaarsbelang. My verkope maak altyd my eienaarsbelang meer, terwyl my koste van verkoop my eienaarsbelang minder maak. Okay. So kom ons sê gou-gou weer, wat is debiteerde kontrole? Dis die bedrag geld wat die mense vir my nog skuld, maar dis 'n bedryfsbate want binne 12 maande gaan dit afbetaal word en dan kry ek daai kontant. Okay. En wat gebruik ek saam met dit? My verkope bedrag, want ek verkoop daai handelsvoorraad. Ek verkoop dit. Die mense betaal my op skuld vir daai handelsvoorraad teen my verkoopprys. Okay, maar op die volgende slide gaan ek alles mooi behandel. Maar wat vir my belangrik is, hierdie tabelletjie, naamlik wat gebeur met 'n bate, wat gebeur met eienaarsbelang as hy meer of minder raak, ken dit, verstaan dit en besef, as ek iets verkoop op skuld, val dit onder debiteerde kontrole. Ek het by die vorige slide vir jou baie probeer mooi verduidelik wat ek nou vir jou weer gaan verduidelik, dat jy dit net mooi verstaan. Wat is jou debiteerde joernaal? Dit is die joernaal waarin ek al die transaksies skryf waar mense by my op skuld iets gekoop het. Nou watter rekening, grootboekrekening, gaan daardie skuldtransaksies beïnvloed? Debiteerde kontrole. So debiteerde kontrole, mense, is al die geld wat die mense vir my skuld. Dit staan ook bekend as 'n bedryfsbate. Wat beteken oor 12 maande moet ek daai geld in kontant kry. Okay. En ons werk met my verkope bedrag by my debiteerde kontrole, want onthou gou een ding, as ek iets verkoop, verkoop ek dit teen my verkoopprys. So ek moet met my verkoopprys werk. So as jy nou gekyk daar by verduideliking in pers geskryf staan ons sodra handelsvoorrade goedere op skuld verkoop word jou debiteerde kontrole geld wat mense jou skuld meer met jou verkoopbedrag. Okay, want dit is die bedrag waarteen 'n handelsvoorraad verkoop is. Dit is dus debiteerde kontrole is 'n bate en as 'n bate meer raak, beteken dit hy moet gedebiteer word. Ons gaan nou die joernaal vat en dan gaan ek jou van die joernaal af mooi verduidelik, maar jy moet hierdie konsep mooi verstaan. So as my debiteerde kontrole 'n bate is, word hy meer in die debiteerde joernaal want meer mense koop my op skuld, so my debiteerde kontrole, die skuld wat mense vir my moet terugbetaal word meer. So as dit die plus staan met kredietverkoop is dit totaal in debiteerde joernaal. Okay. Dan die tweede ding is, my verkope affekteer dan weer my eienaarsbelang. En hoe affekteer dit my eienaarsbelang? Hy maak my eienaarsbelang meer. En as my eienaarsbelang meer raak, word hy gekrediteer. So dan moet daai verkope gekrediteer word. So wat is die eerste deel van
die verkooptransaksies as iemand hom op skuld koop, debiteure kontrole word gedebiteer en verkope word gekrediteer. Nou moet jy onthou, soos by 'n gewone kontantverkope transaksie, my handelsvoorraad raak minder, want wat gebeur met my handelsvoorraad? Ek verkoop dit. So as my handelsvoorraad verkoop word en dit word minder en dis 'n bate, word my handelsvoorraad gekrediteer. Maar nou moet jy vir my mooi luister. Watter bedrag gaan ek by handelsvoorraad gebruik wat gekrediteer word? Die bedrag waarteen ek dit aangekoop het. So my koste van verkoop is die totaal in my debiteure joernaal. So handelsvoorraad word gekrediteer en my koste van verkoop maak my eienaarsbelang minder. En as my eienaarsbelang minder raak, word hy gedebiteer. Dis hoekom op die eerste slide, daai tabelletjie wat ek vir jou gewys het, daai blokkie van wat gebeur met 'n bate en eienaarsbelang so belangrik is, want jy moet verstaan wat gebeur in so 'n transaksie. Ek gaan gou die debiteure joernaal met jou behandel en sê hoe ons daardie bedrag oorgeboek het. Ons het in die vorige les het ek vir hierdie goedjies geleer en ek gaan nou weer vir jou sê, het ek vir die joernaal ingesit. Let vir my die volgende. Dis soos enige ander grootboek wat ons al reeds gedoen het. Onthou, hulle sê gevra boekie onderstaande debiteure joernaal na die algemene grootboek van toppelwoords oor. Die rekeninge in die algemene grootboek hoef nie afgesluit te word, maar slegs debiteure kontrole rekeninge. Okay, so wat sê hulle vir jou hierson? Die ding wat hulle vir jou sê is hulle gee vir jou saldos. Nou ek het vir jou geleer wat 'n saldo doen, soos byvoorbeeld 'n bates se saldo kom aan, byvoorbeeld handelsvoorraad se saldo van 43.000 gaan in handelsvoorraad se grootboekrekening aan die debietkant kom, want dis 'n bate. Debiteure kontrole is ook 'n bate, so in debiteure kontrole aan sy debietkant sal daar 20.000 staan vir sy saldo. Onthou die saldo is van die vorige maand af, so hulle almal se datum is die 1 Januarie. Dan verkope maak eienaarsbelang meer en inkomste se saldos kom aan die kredietkant van hulle rekening. So aan verkope se kant kredietkant moet 180 staan en dan in kosprys van verkope se debietkant met 135.000 staan, want dis 'n uitgawe. As jy mooi alles hier lees, sal jy agterkom alles maak baie mooi sin. Nou dis jou saldos wat oorgeboek is. Dan gaan jy na jou debiteure joernaal toe. Nou daardie blou gedrukte woordjies, dit is die woordjies wat jy na jou algemene grootboek toe moet oorbring. Dis wat ek die vorige slide 2 vir jou verduidelik het. Dat 7200 mense, dit is die aantal geld wat daai mense vir my in Januarie by my op skuld gekoop het. So dit beteken daai bedrag 7200 is waarteen my debiteure kontrole meer raak en waarteen verkope eienaarsbelang meer raak. So daai 7200 moet in debiteure kontrole gedebiteer word en in verkope moet hy gekrediteer word. Okay, dan daai 5400 is waarteen my handelsvoorraad minder raak, want daardie goedjies vir handelsvoorraad gaan uit my deur dat ek gaan dit nie weer sien nie. So as my handelsvoorraad minder raak, wat 'n bate is, moet hy gekrediteer word. So daai 5400 moet in handelsvoorraad gekrediteer word en my kosprys van verkope gedebiteer word, want onthou, kosprys van verkope maak weer my eienaarsbelang minder. Dis hoekom daai voorste tabelletjie vir jou baie belangrik is. Okay, ek gaan nou verder vir julle baie mooi verduidelik. Graad 9, nou kom ons by die oorboeking. Ek het vir julle die algemene grootboekie ondergeset. Die eerste twee rekeninge wat ek vir jou wil wys is jou debiteure kontrole en jou verkoop algemene grootboek. Ons het begin om te sê debiteure kontrole is 'n bate, as julle my reg kan verstaan, en verkoop is deel van eienaarsbelang. Nou die oomblik as mense by my op skuld koop, beteken dit my skuld, die mense wat by my op skuld koop, daai bedrag word meer. So meer mense skuld my geld. En daai bedrag van hoe meer mense my geld skuld is debiteure kontrole. Dit is al die mense wat my geld skuld. Okay, eerstens het ons 'n saldo, kyk daar staan Januarie 2013. Die eerste is saldo is afgebring 20.000 en is aan die debietkant van debiteure kontrole, want 'n bates saldo kom aan die debietkant. Okay? Dan kyk vir my die 7200 het ek gesê daai bedrag moet in debiteure kontrole, met ander woorde die maand se geld wat mense my skuld gedebiteer word, want my bates word meer en in verkope gekrediteer word, want verkope maak eienaarsbelang meer.
Okay, so dan is dit verkope, dit is die link wat jy skryf, want ek kry tog die bedrag uit verkope se totale kolom uit. Onthou, totale se datum is altyd die laaste dag van die maand. DJ 7200. En aan die kredietkant van eienaars van verkope staan die 31ste weer eens debiteure kontrole, debiteure joernaal 11 7200 en dis waar ek daai bedrag vandaan kry uit die debiteure joernaal uit, daai 7200 moet aan debiteure kontrole gedebiteer word en by verkope gekrediteer word want daai bedrag maak my debiteure kontrole wat 'n bate is meer en dit maak my eienaarsbelang ook meer deur verkope. Okay, onthou verkope se saldo is ook gekry. Ek het vir jou pyltjies getrek en 'n saldo afgebring in 180 000. Alle inkomste se saldos word altyd gekrediteer. 9 is nou kom ons by die volgende deel. Die 2, onthou by enige verkooptransaksie is daar 4 grootboek inskrywings. As jy klaar die eerste 2 hanteer waar debiteure kontrole gedebiteer is en verkope gekrediteer is met my verkope van 7200 totaal. Na die tweede inskrywings onthou nou wat gebeur is, ek het my goedjies verkoop. So wat het met my handelsvoorraad gebeur? My handelsvoorraad het minder geraak. So ek moet nou die handelsvoorraad gaan aankoop en dit gaan vir my meer dit gaan dan vir my 'n uitgawe wees. So my handelsvoorraad wat 'n bate is, het minder geraak. En as handelsvoorraad minder raak, word hy gekrediteer want dit is 'n bate. En kosprys van verkope maak altyd my eienaarsbelang minder. En as eienaarsbelang minder raak, word hy gedebiteer. Ek het vir jou pyltjies daar gemaak om vir jou te wys. Eerstens, doen jy mos nou eers die saldo, dis die eerste van 'n maand aan die handelsvoorraad. 1 Januarie saldo afgebring 43000. Kosprys van verkope 1 Januarie 2013 saldo afgebring 135000. En dan boek jy daai 5400 vir my oor na die twee grootboekrekeninge toe. Handelsvoorraad, my besonderhede is kosprys van verkope want ek kry die bedrag uit my kosprys van verkope se kolom uit. So, dan is kosprys van verkope my besonderhede en die bedrag is 5400 en die datum is die 31ste Januarie, die laaste dag van die maand, want dis wanneer ek my bedrag alles optel. En dan by kosprys van verkope is dit weer eens 31 Januarie. Besonderhede is handelsvoorraad. Okay, want die tweetjies moet gelink wees met mekaar. Debiteure joernaal 5400. Mense, hierdie is dood eenvoudig, baie maklik. Jy moet net vir my verduidelikings verskriklik mooi deurlees. Kyk hoe ek dit toegepas en as daar nog vrae is, dan vra jy vir my. Dis die algemene grootboek van jou debiteure joernaal, hoe om die totale van jou debiteure joernale oor te boek en saldos. Jy moet 'n fantastiese dag hê.